aanjaag. Kaarte se waardes is as volg: van groot na klein. Die eerste ronde sal almal een kaart ontvang. Die tweede ronde sal almal twee kaarte ontvang. Die derde ronde sal almal drie kaarte ontvang. Na alle spelers se kaarte uitgedeel is, sal die boonste kaart van die pak omgedop word. Die suit wat die boonste kaart is, is die suit wat as troef assign sal word. Enige troefsuit is altyd hoër as al die ander suits. Na spelers wel bekend met hulle kaarte geraak het, sal die eerste persoon vierhoutjies call. Spelers maak 'n rofwegge skatting van hoeveel pakkies hulle die ronde gaan wen en call dan soveel vierhoutjies. Elke ronde sal spelers beurte kry om eerste vir vierhoutjies te kan call. Na almal in volgorde vierhoutjies gecall het, sal die laaste persoon call. Die laaste persoon sal dan moet call dat die totale aantal vierhoutjies wat uit op die tafel is, nie gelyk is aan die totale aantal kaarte in 'n speler se hand. Die speler wat die meeste vierhoutjies het, sal die pakkie lei. Die kaart wat hierdie speler uitspeel, sal gevra word. Die suit van hierdie kaart is die suit wat as gevra geklassifiseer word. Al die kaarte in die ander twee suits sal as 0 tel. Indien spelers dan 'n kaart het in dieselfde suit as gevra, moet spelers dan een van daardie kaarte uitspeel. Na almal in volgorde kans gekry het om uit te speel, sal die persoon met die hoogste kaart in die pakkie wen. Hierna sal die persoon wie die pakkie gewen het, kans kry om die volgende pakkie te lei. Hierdie proses herhaal dan weer totdat almal se kaarte op is. Na alle pakkies gewen is, sal die punte opgetel word. Spelers sal elke ronde 10 punte kry, plus of minus dit wat hulle daardie ronde gewen of verloor het. Vir elke ware pakkie, aka 'n pakkie met 'n vierhoutjie, kry die persoon plus 2 punte. Maar vir elke oortolligheid sal dit minus 2 punte wees vir die speler. Legitimate pakkies is void indien 'n speler 'n oortolligheid het. Uitsonderings. Indien 'n speler dieselfde suit as die troef roep, sal al die ander suits as 0 tel. Elke vyfde ronde sal daar geen troefs wees nie en slegs die suit wat geroep is, sal sterk wees. Die game is verby wanneer daar nie meer genoeg kaarte is. Anyway guys, dit is hoe jy aanjaag speel.